Maar prijs die Here. As jy jou Bybel by jou het, blaai saam na die boek van Romeine toe. In die vierde hoofstuk, maar jy kan ook sommer oopmaak in Lukas hoofstuk 16. Lukas hoofstuk 16 en dan ook in Romeine hoofstuk 4. Nou, ons is bezig met die boek van Romeine, wat een baie, baie awesome boek is. En ek dink persoonlijk dat Romeine is die kroonjuweel, as ek het so kan noem, van Paulus, van al Paulus' briewe. Een baie, baie krachtige brief en wat die hele evangelie en die hele reddingsplan van God en alles insluit. So as jy regtig wil weet waaroor gaan die Nuwe Testament, dan bestudeer die boek van Romeine en jy gaan sien al die ander boeken gaan vir jou uitstaan. Nou wat awesome is ook van die ander briewe wat Paulus geskryf het, al die ander briewe bevestig en word bevestig deur Romeine. En Romeine bevestig weer eens die ander briewe. Dit is net 'n amazing ding om te sien. Nou goed, ons het nou bietjie gepraat oor die ander hoofstukke van Romeine en nou Romeine hoofstuk 4. Nou kom ons by die punt waar Paulus probeer aan die Jode verduidelik. Onthou die Jode het vasgehou aan die verbonde en die beloftes van God en hulle het geglo dat as jy uitverkore volg van God, niemand anders kan gered word behalwe hulle nie. Maar God het 'n plan gehad. Hy het 'n plan gehad dat die hele wêreld gered moes geword het deur Jesus Christus. En so kom Paulus hierso en hy redeneer met die Jode om vir hulle te wys dat God ook die heidene uitverkies het om gered te word. En dat almal gered word op dieselfde manier in Jesus Christus en selfs ook hulle moet tot bekering kom in Jesus Christus, want die Jode verwerp Jesus as die Messias. En nou kom hy hierso in hoofstuk 4 en die Jode het geglo dat hulle die nageslag was van Abraham. Nou God het aan Abraham beloftes gegee en hy het aan hom die verbonde gegee en al die goeders gegee en hulle het die mentaliteit gehad dat omdat hulle verbondskinders is, as ek het nou so kan noem, en nou wil ek jy met mooi oplet, want baie van die goed wat ek nou gaan sê, gaan jy sien, kom ook voor in baie van ons traditionele kerke. Nou, dan gaan jy nou sien waar hierdie mentaliteit vandaan kom. Nou, baie van die, of hierdie Jode het geglo dat omdat hulle verbondskinders is, omdat hulle die nageslag is van Abraham, is hulle outomaties gered. En dit is wat ons ook vind in die verbondsteologie in vandagse tyd. Waar hulle sal sê, hulle gooi 3 druppeltjies water op die babietjie se voorkop, en nou is hy deel van die verbond, en daarom is hy verbondskind, en daarom is hy gered. En basis, dit is wat Paulus in hierdie gedeelte probeer doen is, hy wil vir hulle probeer wys dat net om aan die verbond te behoort, beteken eintlik niks. Dit gaan jou nie red nie. Dat goeie werke gaan jou nie red nie. Dat jy alleenlik gered kan word deur genade, deur om aan Jesus Christus te behoort, deur om hom aan te roep as jou saligmaker, jou redder en jou verlosser. En dat die onderhouding van die wet en die besnydenis en al hierdie goeders kan jou nie red nie. Nou dit was onder andere ook wat ons nog geleer word as ons kyk na, en ek wil nie, ek praat nie, julle moet my hart verstaan, ek praat nie teen die traditionele kerke om hulle af te kraak nie, ek praat teen leerstellings. So daar is prachtige kinders van die Here in die gereformeerde kerke. Ek ken baie groot kinders van die Here wat daar is. En hulle dien die Here met hulle hele hart, met hulle hele siel, en is great. Maar ek het 'n probleem met leerstellings, met valse leerstellings, want dit kan 'n ou se saligheid kos. Want ek weet vandag, is daar baie mense, en ek kry met baie van hulle te doen, wat hierdie mentaliteit het, maar ek is 'n verbondskind, so ek is mos gered. So dit maak nie saak nie, ek kan maar in my sonde bly wandel. Ek is 'n verbondskind. Jy weet, boetie, ek lees my Bybel, ek is 'n diaken in my kerk, boetie, ek is dit. Ek behoor daar aan die verbond, jy weet. En dit is alleen. So, nou kyk ons bietjie hierso in hoofstuk 4 van Romeine. En Paulus wys eintlik vir hulle dat om 'n verbondskind te wees, gaan jou nie red nie. Jy kan alleenlik gered word deur genade. Dit is basies waaroor hoofstuk 4 gaan. En kom ons gaan kyk 'n bietjie daarna. Wat sal ons dan sê daar in vers 1? Wat sal ons dan sê? Het Abraham ons vader na die vlees verkry? Want as Abraham uit die werke geregverdig is, het hy iets om op te roem, maar nie teenoor God nie. So hier vra hy nou, hier kom Paulus en hy sê, wat sal ons dan nou sê? Het Abraham sy redding gekry deur sy werke? Want Abraham was 'n geregverdige man.
Ons lees in die woord van die Here dat Abraham het gedoen wat God behaag. Hy was gehoorsaam, hy was al die dinge. En nou vra Paulus hierso, het dit vir hom sy geregtigheid gegee? Daai werke, daai goeie werke wat hy gedoen het, of wat het vir hom die regverdig, wat het Abraham regverdig gemaak? Hy sê in vers 2, want as Abraham uit die werke geregverdig is, het hy iets om op te roem. Jy sien, so dan kan Abraham sê, en kon Abraham gesê het, maar ek was verantwoordelik vir my eie redding. En dit is die probleem wat baie mense vandag het, wat ons ook kry in die kulture en die geloofsgroepe, wat Jesus verwerp. Ek het weer vanmiddag te doen gehad met een geval, waar een persoon Jesus verwerp, maar hy wil die Joodse traditie aanhang, en hy wil die Joodse geloof aanhang. En hy, in die selfde met die mentaliteit. En die oomblik toe ek wil begin vraag, so jy wil eigenlijk sê, jy het nie genade nodig nie. Want jy is geregverdig in jouself. Dis die mentaliteit wat hulle het. Dat hulle self kan red. En as hulle nie, ons kan self, ons vraag ons vir God vergifnis. Hulle mis een ding, sonder bloedvergieting is daar nie vergifnis nie. Daar moet betaal word vir die sonde. So net om te bely gaan jou nie red nie. Daar moet boete gedoen word vir daar die sonde. En dan sal ek altyd vir die ouens vra, waar offer jy? Want dis ook om die offerstelsel in was. Waar offer jy dan? As jy Jesus verwerp, waar offer jy dan? Want dan beteken dat jy moet diere offer wat gaan sonde betaal vir die sonde van jou. Jy sien, dit is wat Jesus in die kruis gedoen het. Dan gaan hy verder, want as Abraham uit die werke geregverdig is, het hy iets om op te roem, maar nie teenoor God nie. Jy sien, hy kan nie roem om te sê, God het my gered nie. Dan moet hy sê, hy het homself gered. Want as, wat sê die skrif? Dan sê, Abraham het in God geglo, en dit is hom tot geregtigheid gereken. Luister mooi. Hierdie vers is een kruksvers wat Jesus sê. Abraham het in God geglo, en dit is hom tot geregtigheid gereken. Wat Paulus hier probeer vir hulle sê is, op dieselfde manier het Abraham God vertrou. Wat is geloof? Geloof is een vaste vertroue op die dinge wat ek hoop en een bewys van die dinge wat ek nie sien nie. Abraham het sy vertroue in God gestel, en daai vertroue, omdat hy daai vaste vertroue in God gehad het, in Godse beloftes, in wat God vir hom gesê het, en in God geglo het, is dit hom tot geregtigheid gereken. En hy probeer die vergelyking hier tref om vir die Jode te sê, op dieselfde manier word ek en jy as Christen gered. Omdat ons God vertrou vir ons redding. En hoe vertrou ons God vir ons redding? Deur Jesus Christus. Ons plaas ons geloof en ons vertroue in wat Jesus in die kruis gedoen het, en daar die hoop en daar die vertroue word vir ons gereken tot geregtigheid, en dit word vir ons redding. Dit is wat ons redding vir ons gee. Nou wil ek jy hou net jou plek daar, so ga na Genesis hoofstuk 15 toe. Ek wil gaan vir julle nou iets wys. Hoekom Paulus hierdie ook nou skryf? Want onthou nou, dat hy skryf nou vir hulle om te sê, dat Abraham geregverdig is uit die geloof. Onthou, hulle hou vas aan die verbond, en aan die besnijdenis, en al die goed. Maar hier kom Paulus, en hy wys vir hulle, in Genesis hoofstuk 15, dat Abraham was geregverdig by God, nog voordat die besnijdenis gekom het. Nog voor die besnijdenis ingestel was, en die verbonde daar was, het die feit dat Abraham God geglo het, was hy al reeds tot geregtigheid gereken. So die besnijdenis, en die verbonde, het absoluut geen bydra gehad, tot Abraham se redding nie. Dis basically wat Paulus hier vir hulle wys. Dat maak die saak wat die besnijdenis was nie, maak die saak wat die verbonde was nie, dit het absoluut geen impak gehad op die feit dat Abraham gered word nie. Abraham was alleen gered omdat hy God gehoorsaam was. Kom ons kyk as in vers in hoofstuk 15 en ons lees daar vanaf vers 5 en dan vers 6. Daarop lei hy hom uit na buiten met die woorde. Nou onthou nou, hierso is waar die engel van die Here ook aan Abraham verskyn het. Nee. Hy sê, kyk op na die hemel en tel die sterre, as jy hulle kan tel. En hy sê vir hom, so sal jou nageslag wees. So God gee aan Abraham een belofte. Jy sal een groot nageslag hê, soos die sterre van die hemel. Nee. En kyk wat sê vers 6. En hy het in die Here geglo. So wat het Abraham geglo? Hy het geglo, God gaan my een groot nageslag gee. En God gaan sy woord gestaan. En op daai stadium was Isaac nog nie gebore nie. En Isaac het nog nie gekom nie. En hy het die belofte van God gehad. En hy het God geglo. En hy sê, en hy het in die Here geglo. En hy het om dit tot geregtigheid gereken. Jy sien die feit dat Abraham God vertrou het.
Die feit dat Abraham, ek sê dit weer, God vertrou het, was het om tot gerechtigheid gereken. Daarom het God gekom. Wat is gerechtigheid? Gerechtigheid beteken jou skuld is betaal, jy staan gerechtvaardig voor God, kwytgeskeld van jou skuld. Jy is vrygespreek, jy is gered. So God het Abraham gered as gevolg van wat? Sy geloof en sy vertroue in sy beloftes. En nou kom hy hier so dan nou in hoofstuk 4 van Romeine, hy sê, want die skrif, wat sê die skrif? Abraham het in God geglo, daar in vers 3, en dit is hom tot gerechtigheid gereken. Maar aan hom wat werk, dis in vers 4, maar aan hom wat werk, word die loon nie na die gunst toe gereken nie, maar na die verdienste. So wat probeer hy hier sê? Wat jy saai, sal jy maai. As jy uit die werke van die vlees wil lewe, en wil redding put, dan sal jy slegs ontvang wat jy daaruit gedoen het. So dit beteken, as jy nie die wet volkome kon onderhou het nie, en jy het gestruikel, wat gaan jy ontvang? Verderf, veroordeling. Want hoor het hy daar so? Maar aan hom wat werk, hy praat daar so van hy wat vir homself sy eie redding wil bewerkstellig, deur sabbate te wil onderhou, deur wette te wil onderhou, deur te dink, maar dit bring my nader aan God, dit geen of my ring, deur goed te doen. Ek wil al verstelling maak om te sê, ek weet nie hoe gaan ek dit nou stel nie, but you are not saved by doing good works, but for good works. Hoor mooi. You are not saved by doing good works, but for good works. Jy is nie gered deur goeie werke nie, maar jy is gered om goeie werke te doen. Jy is nie gered deur goeie werke nie, maar jy word gered om goeie werke te doen. En dit is wat die geloof behels. Nou, baie mense wil uit hulle eie werke uit redding put en hulle kan nie. Wat probeer ek daar sê? Uit hulle eie werke uit redding put. Dis waar jy jou vertroue stel in die verbond. In die verbondsteologie. Dis waar jy jou vertroue stel in goeie dade. Om te dink, maar een goeie mens gaan die hemel toe gaan. Kom, ek gaan vir jou sê, vraag vir elke mens vandag, dink jy is een goeie mens, hulle allemaal gaan vir jou sê, ja. Want as jy kyk, kyk in jou eie oor, baie gaan mense gaan vir my sê, nee, ek doen het nie so nie, maar ek sê vir jou sê, jy lieg, jy doen het. As, baie van ons wil ons self opweeg tegen ander mense, om te sê, maar ek is een beter ou as daai jou. Ek is daarom nie so bad soos wat daai mense is nie. Weet jy, ons huisgesin is daarom nie so afvallig soos wat daai ouens is nie. Kom ons, wees nou eerlik, Christene doen het. En ons weeg onsself op, en dit is die beginsel wat God hierso probeer sê. Dat as jou goeie werke jou kon red, nou, dan, wat is dan die nut gewees van Jesus Christus? Wat is dan die nut gewees, hoekom is God aan sy seun gestuur het? Hy sê, want ons is baie keer blind vir ons eie tekortkoming. Ons is baie blind vir ons eie foute, vir ons eie sonde. Dit is ook om baie keer as ek evangelisasie werk doen, wat ek vir die persoon vraag, het jy al gesteel, het jy al gelieg, het jy al die goeders gedoen? Dan kom ek eindelijk met een skok achter, ja, maar ek is maar net so skuldig soos jy ou langs my. In my eie oor was ek een goeie mens, maar in Godse oor is ek nie een goeie mens nie. En ons elke ene is afhankelijk van genade verredding. We are saved by grace. Weet mense verstaan nie wat beteken om gered te word uit genade uit nie. Dit beteken niks wat ek goed gedoen het nie, niks wat ek verkeerd gedoen het nie, niks wat ek... Ek is gered alleenlik, omdat die Here aan my genade geskenk het, omdat hy gesê het, ek het jou lief en ek wil jou red. Hy kyk nie na jou werke nie. Dit is so huge om te verstaan. Want ek gaan vir jou sê, as ek voor die Here moet verskyn, en ek weet nie van julle nie, maar miskien ook jy nie, maar as ek voor die Here verskyn, as ek vanavond met die Here moet praat, kan ek vir julle sê, ek voel soos 'n slakkie woef. Om te dink, Here, ek het vandag week dit gedoen. Ek het weer dit gedink. Geloof vir my, ek dink ook maar tydjie snaakse gedagtes uit, hoor. Here, ek het vandag weer dit gesê. Here, ek het vandag weer kwaad geword. Here, ek het weer in die sonde geval. Here, ek, dan sit ek op met my hand in my haar en denk ek, Here, ek gaan het nie maak nie. Here, as jy vanavond moet kom, die bassein vanavond moet blaas, Jesus, Here, ek weet nie. Ek weet nie wie van julle voel ook so nie, maar, weet jy wat, ek sit vanmiddag weer, sit ek daar voor, Here, ek klim nie stort en ek, dan maak ek klaar,
En ek gaan so die, nou ek berei, julle weet nou al, soos die boodskap wat so van die finansie lesing goed, is nie goed wat ek voorberei nie. Ek bedien het soos wat die Here op my hart lê. Maar ek staan vanmiddag in die stort en ek dink so bietjie oor hierdie gedeelte, want ek het die gedeelte so vanaand deurgelees. En hierdie ding kom by my op en ek dink so myself, Here, as daai basyn nou moet blaas, Jesus, Here, ek gaan dit nie maak nie. Ek kan nie daai lewe leef wat u verwag nie. Here, ek is nie, ek kan nie. Ek kan dit nie. Maak as ek ook try nie. Ek kan nie. En ek staan en ek stort en ek dink vir myself, Here, ek is ellendig. En dis waar die Here vir my kom sê, hy sê, my genade is vir jou genoeg. That's grace. That's grace. My genade is vir jou genoeg. Dit is wat my seun vir jou aan die kruis kom doen het. En dit is waaraan jy moet vashou. Dis waar jy jou geloof, jou vertroue moet plaas. Nie wat jy kon regkry nie. Nie wat jy probeer doen vir my nie. Maar wat ek vir jou gedoen het. Ja, weet jy, as dan ek klim uit, I feel like, ek voel so groot. Humble. Ek weet nie, nederig. Daai ding van, Here, wees ek, dat jy aan my soveel genade skenk. Dat Here as hy basyn sal blaas, ek kan saamgaan op grond van, nie dat ek dit verdien het nie, maar op grond van net dat ek vasgehou het aan die wat die seun vir my gedoen het. Dit, it just blows my mind. Weet jy, ek kan nie daai genade eers verstaan nie. I can't grasp it, I can't comprehend it. Dit gaan my verstand te bowe. Dan dink ek so myself, toe ek uitstap by die badkamer, dink ek so myself, Here, hoekom wil die mense u nie dien nie? Hoekom wil die mense om u nie dien nie? Ek kan daai ding, kan ek nie verstaan nie, Here. Here, ek wil u dien, juis omdat u my gered het. Juis omdat u aan my daar die genade geskenk het. Maar dan gaan hy verder, so dis wat hy sê daar, dan gaan hy verder, hy sê in vers 5, aan hom echter wat nie werk nie, maar glo, in hom wat die goddelose regverdig word, sy geloof tot geregtigheid gereken. Hoor jy, daai goddelose word geregverdig, woe, deur sy geloof, en daardeur word hy geregverdig. Hoor my, aan hom wat echter nie werk nie, maar glo in hom wat die goddelose regverdig word, deur sy geloof tot geregtigheid gereken. Dis precies wat ek nou hier vir jou probeer verduidelik het, van, Here, maak jy saak waar ek try nie, maar uit myself uit, kan ek niks gee vir my redding nie. Dis net genade. Vers 6, soos David ook die mens salig spreek, aan wie God geregtigheid toereken sonder werke. Nou hierdie is Psalm 32, hy haal net Psalm 32 hier so aan, waar hy sê, welgeluk salig is hulle, wie sy ongeregtigheid vergewe en wie sy sondes bedek is. Nou wat doen Paulus hier? Hy sê, hy vat die Jode eintlik terug na die Ou Testament toe. Hy sê vir hulle, Abraham was tot geregtigheid gereken as gevolg van geloof. Nie uit sy werke nie. Nie as gevolg van die besnijdenis nie. Nie as gevolg van al die goeders nie. Hy is gered as gevolg van dat hy in God geglo het en dat hy God vertrou het. En op hy selfde beginsel gaan ek en jy nou gered word, wat ek nou net verduidelik het, deur vas te hou wat Jesus in die kruis gaan het. Hy sê, maar nou kom hy verder, hy gee nog een getuienis. Hy sê, selfs David het daarvan getuig. Selfs David het getuig dat die geloof jou red en dat die geloof jou regverdig maak en nie die werke nie. En hy haal Psalm 32 aan, en wat sê, welgeluksalig, en David het geskryf. En wat sê die woord van Here vir ons, wie is David? Een man na Gods hart. So hy gebruik twee vaders van die Jode, as ek het so kan noem, waarna wie hulle opkyk en wie hulle aan vasthou, op die wys hulle is gered deur genade. Welgeluksalig is hulle, wie sy ongeregtigheid vergewe, en wie sy sondes bedek is. Welgeluksalig is die man, aan wie die Here die sondes nie toereken nie. Dan kyk wat sê hy dan nou hierso. Hy haal nou Davidse woorde aan, wat David self gesê het, dat jy gered word, deur geloof, en welgeluksalig is die persoon, wie sy sondes bedek is. Nou kom hy hierso in vers 8, en sê hy, nog in vers 9, hierdie saligsprekinge dan,
Sien dit op die besnedenis of ook op die onbesnedenis? So hy vraag hulle nou basis hier strik vraag. Hy sê, vir wie is dit dan actually bedoel? Wanneer die onbesnedenis word gered deur geloof, maar met wie het David gepraat? Met die besnedenis of met die onbesnedenis? So hy gooi vir hulle 'n bietjie so half 'n curve om vir hulle te sê, jy ook word gered as gevolg van geloof en nie jou werke nie. So hy wil basis vir hulle wys dat die Jode en die heidene op dieselfde konsep gered word, nie deur die werke nie. Want as ons sê aan Abraham is die geloof tot geregtigheid gereken, hoe is dit dan toegereken? Toe hy besnede of onbesnede was? Dan gaan lees op ons besnede gelees also in Genesis 15. Wanneer het God om die geregtigheid gegee? Toe hy besnede of onbesnede was? Onbesnede. So nou kom hy sê vir hulle, hy is gered nog voordat hy die verbond ontvang het. Nog voordat die besnedenis ingestel was. So hoe kan julle dan sê, die besnedenis en die verbonde kan julle red? Hoe kan julle roem op vader Abraham? Julle moet roem in Jesus Christus. Dis basis waarop het neerkom. Nou kom, hou net jy gaan gee jou plek daarsom. Nou gaan ek gaan vir julle wys, Jesus het dieselfde konsep basis probeer verduidelik aan die fariseers. En hulle het nie verstaan nie. Nou, hou jou plek daarsom, gaan saam met my na Lukas hoofstuk 16 toe. Nou, hierdie is vir my die perfekste voorbeeld van Jesus self, wat kom sê het vir hulle wat hy doen. Want nou, Jesus was gestuur vir die Jode juist om hulle te red. Hy was hulle Messias gewees. En hy self kom en hy verkondig en hulle om vir hulle te sê, dat jy gered gaan word deur genade en deur geloof en nie deur jou werke nie. Jesus self. En op hierdie stadium het Jesus nog nie eens gesterf nie. Hy kom proklameer, hy is die Messias wat gekom het. Hy doen nie die wonderwerke, hy wys hulle hierdie, hy toon vir hierdie tekens, maar toch wil hulle om nie glo nie. En Jesus gee vir hulle hierdie gelykenis. En ek glo nie hierdie was, ek persoonlik glo nie net noodwendig hierdie was 'n gelykenis, dit was 'n ware verhaal, maar ek gaan nie nou op dit ingaan nie. Wat ek nou wil kyk in hierdie gedeelte, is die geestelike perspektief wat Jesus gebruik het, toe hy hierdie gelykenis met hulle gedeel het. En hy het met fariseers gepraat, nou wie was die fariseers? Die fariseers was die wetsgeleerdes. Hulle was die ouens wat vasgehou het aan die wet, wat die wet geonderhou het, wat gekom het in die wet vir die mense gegee het en geteach het, en gesê het, maar jy word gered deur jou werke. En Jesus kom en hy gee vir hierdie gelykenis. Let nou mooi op. En ons lees daar in hoofstuk 16 van Lukas, daar vanaf vers 19. En daar was 'n ryk man, en hy het purper en fyn linne gedra, en elke dag vrolik en weelderig gelewe. Nou daai ryk man is simbolies van Israel. Let nou baie mooi op. Daai ryk man was simbolies van die volk Israel. En daar was 'n bedelaar met die naam Lazarus wat vol swere voor sy poort gelê het. Hierdie Lazarus was 'n simboliek vir die heidene. So nou moet jy mooi sien. Hy die ryk man wat ryk was, hy het purper en fyn linne gedra. Wat beteken dit? Hy het die beloftes van God gehad, hy het die verbonde van God gehad. Hy het die beloftes gehad, hy het al hierdie goeders gehad. Hy was ryk in die Here. Hy het die wet gehad, hy het alles gehad. Lazarus het niks van het gehad nie. Want wat sê die woord van die Here vir ons? Die heidene het geen wet gehad nie. Hulle het geen weg tot redding gehad nie. Nou, in hierdie geval was Lazarus, was hy uitvaagsel, hy was vol swere. Hy was geminag deur Israel, deur die Jode. Sien hulle so ver hierdie prentjie. Nou moet julle 'n mooie gedagte onthou, Jesus praat met fariseers, en hy gee nou hierdie illustrasie vir hulle. Die fariseers is presies verstaan wat Jesus vir hulle sê. Hy gaan verder. Hy sê, en daar was 'n bedelaar met die naam van Lazarus wat vol swere voor sy poort gelê het. En hy het verlang om hom te versadig met die krummels wat van die rykman se tafels val. Ja, selfs die honde het gekom en sy swere gelek. Stop het gegeda. Daar's nog 'n plek in die Bybel. Daar's net twee plekke in die Bybel wat verwys na die krummels wat van die rykman se tafel afval het en van die honde en die goeters. En dit kom voor met die Sirofenisiese vrou. Toe Jesus met die Sirofenisiese vrou gepraat het wat ook gekom het gesê my kind is siek. Genees aan, hy het gesê mense gooi nie die kos vir die honde nie, gooi nie die brood vir die honde nie. Dis sê maar die honde eet van die krummels. Dis presies dit waar haar gegaan het. Toe het hy mos gesê ek is nie gestuur om vir die heidene, ek is gestuur na die skape van Israel. Hy praat met die Jode. Julle kan die verband sien tussen hierdie gelykenis en tussen daai van die Sirofenisiese vrou. Hy praat met Israel, hy praat met die fariseers om vir hulle te sê, ek is die Messias. Ek is die Messias wat gekom het
om julle te red, maar julle verwerp my. En hy sê, hy het verlang, wat het die heidene gedoen? Hy het verlang om gered te word. Hy wou, kyk soos die Syriese Fenisiese vrou, sy het verlang om Jesus' aanraking te hê. Die heidene het geen redding gehad nie. Hulle wou gered geword het, maar daar was vir hulle geen manier nie. Kyk, gaan hy verder, hy sê, vers 22, en toe die bedelaar sterf, is hy dier die engele weggedra na die boesem van Abraham. Nou hierso, die enigste gedeelte in die Bybel waar die paradys verwys word na die boesem van Abraham. Nou wat probeer hy hierso eintlik vir hulle sê? Gewoon hy praat hy van die paradys of hy praat van die van Soan, maar hier verwys hy na die paradys as die boesem van Abraham. Wat probeer hy vir hulle hierso eintlik illustreer? Dat daai bedelaar het nou redding ontvang. Hy het basies 'n kind van Abraham geword. Hy het die seëninge van God ontvang. Nou gaan hy verder. En die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. En toe hy in die doderyk sy oë ophef, terwyl hy in smarte was. Nou let wel, die doderyk, ek gaan nie in dit ingaan vanaand nie, maar as julle my lesing gaan kyk van die dood, die hel en die hemel, ek het 3 lesings, lang jare terug het ek 'n lesing gedoen, die hel, die dood en die hemel. In die lesing wat ek gedoen het oor die hel, het ek verduidelik dat die hel bestaan uit 5 dele uit. Dat die hel bestaan uit die paradys gedeelte, die doderyk, Tartaros wat die gevangenis is, die bodemlose put en Gehenna wat die vuurpoel is. Dis die 5 dele waaruit die hel bestaan. Nou die paradys en die doodryk was langs mekaar gewees. Al wat hulle geskei het, hier in hierdie gedeelte gaan ons sien, was 'n groot kloof. Maar die verskil was dat die doodryk is vir al die ongelowiges en die gelowiges het na die paradys gedeelte toe gegaan. Onthou wat het Jesus vir die roover aan die kruis gesê? Jy sal sekerlik vanaand saam met my in die paradys wees. En dan sê die woord van die Here vir ons, Jesus het na die hart van die aarde neergedaal vir 3 dae. Waar het hy gegaan? Hy het na die paradys gedeelte toe gegaan. Ne? Die doodryk was vir al die ongelowiges. En die dood, nou, toe Jesus opgestaan, ek gaan nie nou in dit ingaan, julle kan na lesing kyk, ek wil dit verduidelik wat ek weet, ek gaan vraag kry hier oor. Toe Jesus opgestaan het uit die dood uit, het hy die paradys gedeelte verplaas hemel toe. So daar is nie meer, die paradys gedeelte is nou leeg, daar is niemand meer in die paradys nie. Daarom gaan jy in die Nuwe Testament lees van die hemel. Waar as 'n gelowige sterf gaan die hemel toe, maar die doderyk is nog steeds daar. En die ryk man wat gebrand het in die doderyk is nog steeds daar. Die doderyk bestaan as jy ongelowig is en jy sterf gaan die doderyk toe. Dit is basies soos ons gevangenisstelsel. As jy gevang word vir dronk bestuur, jy gaan selle toe, hulle sluit jou toe. Dan gaan jy voor 'n regter verskyn. Jy gaan gevonnis word en dan gaan jy jou tronkstraf kry of forever. Dis dieselfde beginsel in die Bybel. Hy is die doderyk. Dan gaan hulle voor die wit troon van God verskyn, die wit troon oordeel, en dan gaan hulle in die vuurpoel gewerp word. Is julle met my? Maar die doodryk is die hel, dit is, hy brand, jy is nog steeds daar. As jy die oog opgemaak het in die doodryk, is daar vir jou geen redding nie. Dan is jy daar. Maar goed, so hier kom hy nou, en toe die bedelaar sterf, is hy dier die, ek lees weer van vers 22 af, is hy dier die engele weggedra in die boesem van Abraham, en die rykman het ook gesterwe en is begrawe, en toe hy in die doodryk sy oë ophef, terwyl hy in smarte was, sien hy Abraham van ver af en Lazarus aan sy boesem. So, wat gebeur hierso? Wie sien hierdie rykman eerste raak? Hy sien vir Abraham. Nou, kyk wat doen hierdie rykman nou. En hy roep, en hy sê, Vader Abraham, wie roep hy aan? Wie roep hy aan? Hy roep Abraham aan. So hierdie ryk man roep die verbond aan. Hy roep die beloftes aan. Hy roep die besnydenis aan. Hy roep die werke aan. Hy roep die wet aan. En hy roep hy sê, Vader Abraham, wees my barmhartig en stuur Lazarus dat hy die punt van sy vinger in water kan insteek om my tong te verkoel, want ek lei smarte in hierdie vlam. So wat probeer hy vir hom sê? Dat hy roep na Vader Abraham vir sy redding. Hy roem homself op die werke van die wet, op die verbond, op die beloftes vir redding. En kyk wat gebeur. Maar Abraham antwoord, kind, onthou jy jou goeie dinge in die lewe ontvang het en so ook later is die slegte. En nou word hy getroos, maar jy ly smarte. En by dit alles is daar tussen ons en julle
'n groot kloof gevestig, sodat die wat hier vandaan wil oorgaan na julle nie kan nie. Kyk 'n bietjie. As jy in genade lewe en jy lewe met jou oë gevestig op Jesus en jy verstaan wat het hy aan die kruis gedoen, dan kan jy nie jou rug daarop draai om te sê ek wil weer terugval in die wet nie. Jy kan nie. Because dit gaan nie sens maak van jou of net te doen nie. Jy gaan nie wil dit doen nie. Hy sê, maar as hy, en by dit alles tussen ons en julle een groot klif gevestig, so die wat hiervan al wil oorgaan na julle nie kan nie. Wat probeer hy sê? Die wet kan jou nie red nie. Die verbonde kan jou nie red nie. Om een verbondskind te wees, kan jou nie red nie. Maak die saak hoe hard jy try nie. If you try, you're gonna die. En hy sê, ek bid jy dan vader Abraham om na my vader sy huis te stuur. Kyk wat gebeur nou. Nou kry hierdie man een baie evangelistische hart. Want ek het 5 broers om hulle dringend te waarsku, sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging kom nie. So nou besef hierdie ou, hey, ek is verlore. En ek het vasgehou aan die wet. En hierdie is een waarskuwing. Hierdie gedeelte is eindelijk, enig, hierdie ouens wat so vasgehou aan die Israelvisie leer. En aan die verbondstheologie, en die Hebrew Roots Movement, en al hierdie goed, hoor wat ek vandag vir jou sê, hierdie gedeelte gaan vir jou voorgehou word eendag. En kyk wat sê hy, want hy broer my, hy sê, gaan waarsku my broers, kyk wat sê hy, maar hy antwoord, jy vader Abraham, of toe sê Abraham vir hom, hulle het Moses en die profete, laat hulle na die luister. Wat sê hy, hulle het die Bybel en hulle het predikers. Maar hy antwoord, nee, vader Abraham, maar as iemand uit die dode na hulle gaan, sal hulle bekeer. Nou, hier is een baie interessante stelling wat hy nou maak. En hy sê vir hom, maar as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand ook uit die dode opstaan. En weet julle, dit is wrachtig die waarheid. Ek kom op 'n dagelikse basis met mense tee, wat vasthou in hierdie ander teachings, en vasthou aan die wet en al die goed, en maak een saak wat jy sê nie, die ou sal in sy leven nie oortuig word nie. En al sal iemand in die doodheid opstaan en vir hom te sê, hy sal nog steeds stry. En kom ek vir jou sê, jy wat wil stry die heeltyd oor die genade boodskap, jy wat wil stry oor die kruis van Jesus, jy sal stry tot jy in die hel opeindig. En dan sal jy eers besef, kom ek jou garantie, die mense wat in die hel sit, as hulle 2 sekondes het om te bekeer, hulle sal nie terughou nie. Hulle sal onmiddellik bekeer. Ek wil hierdie stelling maak om te sê, daar is nie een ongelowige in die hel nie. Want allemaal wat in die hel sit, weet nou wat is die waarheid. Maar daar is vir hulle geen redding nie. Nou hoekom ek sê, nou wil ek het gaan net klaring gee nou oor hierdie gedeelte. Hoekom ek sê, dit is nie een gelykenis nie, dit is een ware verhaal. Jesus sal nie een leen gebruik om een waarheid te staaf nie. Hy het letterlik name genoem die goeders hierso. So dit is een letterlike gebeurtenis. Maar die punt wat hy probeer deurbring het na die fariseers toe, is soos om vir hulle te sê, die wet kan julle nie red nie. Die verbonde kan julle nie red nie. En dit is die selfde beginsel wat ons nou kry hierso in hoofstuk 4 van Romeine, wat Paulus nou vir hulle probeer deurgee. As ons nou gaan kyk, en as ons gaan nou weer die gedeeltekie lees, daar is so vanaf vers 4. Maar aan hom wat werk, word die loon nie na guns toegereken nie, maar na die verdienste. Aan hom wat echter wat nie werk nie, maar glo in hom wat die godlose regverdig word, sy geloof tot geregtigheid gereken. Soos David ook die mens salig spreek, aan wie God geregtigheid toegereken sonder werke, welgelukzalig is hulle wie sy ongeregtighede vergewe, en wie sy sondes bedek is. Welgesalig is die man, aan wie die Here die sonde nie toereken nie. En dan sê hy, hierdie saligsprekinge, sien het op die besnedenis, of ook op die onbesnedenis. Maar wat hy in basis vraag, hy sê, op wie sien het dan op basis dan op neer? Want as ons sê, Abraham is die geloof tot geregtigheid gereken, hoe is dit dan toegereken? Toe hy besnede of onbesnede was? Nie as besnede nie, maar as onbesnede. En dan kom ons in vers 11, dis waar ons dan gaan optel. En hy het die teken van die besnedenis ontvang as een seel van die geregtigheid van die geloof, toe hy nog nie besny was nie. Dat hy die vader sou wees van almal wat glo terwyl hulle onbesnede is, sodat ook aan hulle die geregtigheid toegereken kan word. So wat hy hierso basis probeer sê is net, dat hy die besnydenis ontvang as 'n seël van die belofte. Soos wat God vir hom gesê het, onthou jy dit geval waar hy die besnydenis gegaan oor die land Kanaan. En God het vir hom gesê en gesê, in daai besnydenis maak ek dit vas, dat ek jou gaan red en dat ek my beloftes aan jou gaan nakom. Ok, nou, gaan gaan na Galasiërs toe, die boek van Galasiërs, hou nog steeds jou plek daar. Nou gaan ek vir julle gewys hoe werk. Galasiërs, daar so in die derde hoofstuk.
Julle sal nou sien as julle die reeks van Galasiërs ook kan onthou, dat die reeks van Galasiërs en Romeine loop baie hand aan hand. En jy gaan nou sien dat baie van die dinge wat ek nou hier noem word bevestig in Galasiërs en Galasiërs word bevestig in Romeine en die twee spreek precies dieselfde. Het kom op dieselfde punt neer. Nou in Galasiërs hoofstuk 3 kry ons hierdie ding wat hy nou praat van Abraham en dan die beloftes en al die type goed. Nou goed, Galasiërs. Is julle daar so? Galasiërs hoofstuk 3. En ons gaan daar so lees vanaf vers 6. Net soos Abraham in God geglo het en dit is hom tot geregtigheid gereken, kan jy sien hy bevestig het weer. Julle verstaan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. Stop het gegud al. Wat het gebeur met Lazarus en Rykman? Die Rykman was weggedra na die boezem van Abraham. Wat het gebeur? Omdat hy geloof gehad het, is het om tot geregtigheid gereken en hy die nageslag geword van Abraham. So hy deel aan die beloftes. Hy deel aan die seën. Nou kyk wat sê hy so, net soos in Abraham God geglo het, en dit is om toch te geregtigheid gereken, julle verstaan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. Wat beteken dit? Hulle is deel van die belofte wat God aan Abraham gemaakt het, om vir Abraham te gesê het, ek sal van jou een groot nasie maak soos die sterre van die hemel. Maak het sens? Right, nou gaan ons verder. Hy sê, in die skrif wat vooruitgesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig. So hier kom hy natuurlijk, hy sê dat God, die woord sê van ons, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig het, het vooraf aan Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal die volke geseën word. So God het nog voor die besnijdenis vir Abraham gesê, in jou sal al die volke geseën word, en net soos wat jy geloof in my geopenbaar het, en dit is jou tot geregtigheid gereken, sê die Here aan Abraham toe, so sal ek ook jou nageslag red. Vers 9, so dat die wat uit die geloof is, geseën word saam met die gelowige Abraham. Hoor nou mooi, daar is een verskil tussen die verbond van Abraham en tussen die seën van Abraham. Die verbond van Abraham gaan oor wat? Die land, die grondgebied, Kanaan. Die seën van Abraham gaan oor Godse belofte dat verredding, regverdigmaking, dat daar 'n groot nasie sal wees. Ok. Want almal wat uit die werke van die wet is, is onder die vloek. Want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat nie bly by alles wat geskryf is in die boek van die wet om het te doen nie. Nou Moses het gesê, vervloek is elke ou wat nie elke ding doen wat in die wet staan nie. Nou, hy sê, so elke ou wat die wet wil doen is onder die vloek. En dat niemand hier die wet by God geregverdig word nie is duidelik. Wat die regverdige sal uit die geloof lewe. Nou kom ons gaan verder vers 12, hy sê, maar die wet is nie die geloof nie, maar die mens wat hierdie dinge doen sal daardeur lewe. Vers 13, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word, want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang, so, kyk nou, so dat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus, en dat ons die belofte van die gees deur die geloof kan ontvang. So, hoe ontvang ons die belofte? Deur wat Jesus in die kruis gedoen het. Dat Jesus gesterf het aan die kruis. Hy het betaal vir daar die vloek wat door my en by jou was, om die wet te moes onderhou. So wat sê Jesus? Ek en jy was onder 'n vloek gewees. Ons moes die wet onderhou, om gered te word. Nou kom hy sê, maar die heidene het geen wet gehad nie. Maar Christus sterf, hy word die vloek vir ons. Hy betaal dit. Daarom word ons gered uit genade uit. En ons ontvang die seën van Abraham, wat God aan Abraham gesê het, as gevolg van wat Jesus in die kruis gedoen het. Vers 15, broeders, ek spreek menslikerwys, selfs 'n mens sy testament wat bekragtig is maak, niemand tot niet of voeg daaraan toe nie. Kyk nou hier so vers 16. Nou is aan Abraham die beloftes toegesê, en aan sy saad. So daar is twee persone aan wie God hierdie beloftes gegee het. Aan Abraham en aan sy saad. Nou kyk dan wat sê, wie is die saad? Hy sê nie aan die saad asof het op baie sien nie, maar op een, en aan jou saad, dit is Christus. So daar is aan twee persone die beloftes toegesê om te sê, dit is die beloftes dat jou sal ek 'n groot nasie maak, en. Wie is die twee persone? Abraham en Jesus. Dan gaan hy verder, hy sê, maar dit sê ek, dat die wet wat 430 jaar later gekom het, maak die verbond wat deur God in Christus van tevore bekragtig is, nie kragteloos om die belofte tot nie te maak nie. Want as die erfenis uit die wet is, dan is dit ook nie meer die beloftes nie, maar God het aan Abraham deur 'n belofte genadiglik geskenk. Kyk in vers 19. Wat beteken die wet dan? Dit is bygevoeg weens die oortredings
totdat die saad aan wie die belofte gedoen is, sou kom. En dit is die engele beskik deur die tussenkoms van 'n middelaar. So wat beteken die wet dan? Hy sê dit is bygevoeg weens die oortredinge totdat die saad, en weet ons dan nog gesê is die saad? Jesus Christus, totdat die saad sou kom. So die wet was net gegee vir 'n tyd om die mense in bewaring te hou tot en met Jesus sou kom. En dan gaan almal gered word deur geloof in Jesus Christus en nie meer uit die werke van die wet nie. En daai geloof wat ons dan in Jesus openbaar gaan veroorsaak dat ons geregtigheid met God staan, want Christus is ons geregtigheid. Daarom dan is daar geen veroordeling vir hulle wie in Christus Jesus is nie. En dit gaan beteken dat ons kwalifiseer vir die seën en die beloftes van Abraham wat God aan hom gegee het. Awesome. Alles uit genade. Nothing in my hands I bring, simply to thy cross I cling. Dan gaan hy verder, nou kom ons gaan terug na Romeine hoofstuk 4 toe. Vers 12. En ook 'n vader van die besnydenis vir die wat nie alleen in die besnydenis is nie, maar ook wandel in die voetstappe van die geloof, wat ons vader Abraham toe hy onbesnede was. Kyk dan vers 13. Want die belofte, dat hy erfgenaam van die wêreld sou wees, het Abraham of sy nageslag nie deur die wet verkry nie, maar deur die geregtigheid van die geloof. So al daai beloftes wat God gegee het vir Abraham, het hy nie gekry as gevolg van sy gehoorsaamheid of van as gevolg van sy werke of goeders nie. Hy het gekry omdat hy God geglo het. En net so gaan ek en jy die beloftes van God kry wanneer ons vashou aan wat Jesus vir ons in die kruis gedoen het. Waar ons geloof openbaar en konsentreer en lewe in wat hy vir ons in die kruis gedoen het. Want as hulle wat uit die wet is, erfgename is, dan het die geloof waardeloos geword en die belofte tot niet geraak. Jy sien, ja, want as hulle wat uit die wet is, erfgename is, wat sê, as die wet jou kon red, dan het die geloof waardeloos geword. Wat was dan die nut van Jesus? Dan beteken geloof absoluut niks. Hy sê, want die wet werk toren. Hoor mooi, die wet werk toren. Die loon vir die sonde is die dood. En die sonde gaan geoordeel word deur God. Vreeslik is dit om te val in die hande van 'n lewende God. Jy sien, so die beginsel is net, as jy wil gered word deur die wet, gaan die wet jou veroordeel. En die wet gaan jou judge. Hy gaan jou skuldig bevind. Te lig geweeg. Jy gaan te lig geweeg word. En jy gaan die oordeel ontvang van die werke. Daarom was die wet gegee, nie vir die regverdige nie, maar vir die onregverdige. Die wet is gegee sodat die onregverdige kan besef hy is 'n sondaar, kan besef hy is verlore, sodat hy kan tot bekering kom in Jesus Christus. So daarom word die geregverdige nie gered uit die werke van die wet nie, maar deur genade. Wanneer die sondaar kom, en hy kom staan voor die Here, en die wet oortuig hom van sonde, en die wet maak hom dood as gevolg van die sonde en van al die goeders, want deur die wet kom die kennis van die sonde, die openbaring van die sonde en al die goed, en hy staan skuldig voor God, dan het hy 'n keuse, gaan ek probeer om uit myself uit gered te word, of gaan ek daardie offer van Jesus aanvaar? Want wanneer ek Jesus se offer aanvaar, word my skuld kwytgeskeld, word ek skoon gewas, word ek nuut gemaak. En dis wat mense nie besef in vandag se tyd, wat is die funksie van die wet nie. Maar nou kom die beginsel aan, dan kry ons nou hierdie mentaliteit van die mense. Maar as ons besef onder die wet is nie, dan kan ons maar lewe soos wat ons wil. Die beginsel is dat jy nooit tot bekering gekom nie. Want bekering beteken juis, ek draai my rug op dit wat my doodgemaak het. Ek draai my rug op dit wat my doodgemaak het. Wat het my doodgemaak? Die sonde, die wet. Die goed het my doodgemaak. Ek draai nou my rug daarteen en ek lewe nou vir Christus. I was not saved through works, but for works. Ek is nie gered uit werke nie, maar vir goeie werke. Omdat ek gered is uit genade uit, sal ek ook nou goeie werke begin toon. En ek gaan nie meer terugdraai soos wat hulle sê die hond na sy braaksel terugdraai. Want die wet werk toren, maar waar geen wet is nie, kyk toe hier. Nou onthou nou, wat het Christus genoem? Die wet vervul, afgehandel, betaal. Hoor nou mooi, as jy Edgar's rekening het, jy skuld R50,000. Ek kom, ek betaal die rekening vir jou, skoon, cash, klaar. Gaan jy aanhou om die rekening te betaal? Ha?
Nee, natuurlijk nie. Kijk wat sê nou. Waar geen wet is nie, waar daar geen rekening is nie, nee, daar is ook geen oortreding nie. So wat God naar jou kyk, wat sien hy? Hy sien jou geregverdig. As jy in Christus is, is die wet vervul. Wanneer God naar jou kyk, hierdie is, dit is te groot vir my verstand om dit te verstaan. Wanneer God naar my kyk, sien hy my skoon gewas. Hy sien my geregverdig. He sees me justified. Wow. Kom ek even sê, ek en jy voel dalk nie vanavond so nie. Jy wat vanavond hier sit, wie kan sê, maar ek het Christus? Wie kan sê, ek het Jesus? Kan jy sê, ek het Jesus vanavond? Nou, ek wil met jou praat wat sê, yes, ek het Jesus. As jy Jesus het, weet jy, hoe sien God jou vanavond? Hy sien jou as if you have never sinned. Dis huge, ouwens. Jy sit ook vanavond hier so en jy dink, Here, wat het ek vandag gedoen? As God naar jou kyk, sien hy jou, asof jy nog nooit gesondig het nie. Asof jy nog nooit gesondig het nie. Net alleenlik deur wat Jesus aan die kruis gedoen het, en omdat jy Christus het. Deur geloof. Kan ek vir jou vanavond vertel hoe awesome ons God is? Kan ek jou van ons sê hoe onbeskryflik sy genade is? Ek het nie vir nie, is heeltemal reg. Want dit gaan my verstand te bowe. Dit is, I can't comprehend it. Here, ek het vandag, ek was die naam in Christen vandag nie, Here. Here sê vir my, maar jy is myne, jy is skoon gewas, you're justified. It is as if you have never sinned. Amazing grace. This huge. Wat het ek en jy om te verloor as ons nie Jesus het nie? Baie. Baie, baie, baie. Kan jy sien hoekom dien ek die Here? Kan jy sien hoekom hou ek vas aan hom? Kan jy sien hoekom plaas ek my geloof en my vertroue in hom? Hoekom hardloop ek daai pad? Not for personal gain. Nie vir al die ander goeders van die wereld, nie om een mooie vertoning in die vlees te wil maak nie. Because I'm nothing without grace. As die hand van die Here vir een split sekonde van my afgeneem het word, is het verby met my. Tickets. Elke dag stel ek en jy God so te leer. Elke dag kom ons te kort. Maar wanneer hy ons sien, sien hy ons deur die oog van sy seun. Ek gaan vir jou sê, ek kan nie, ek gaan vir jou sê, ek geloof die mense besef, hoe die lofprysing gaan wees, eendag voor God nie. Wanneer hulle werkelijk besef, en dit is goed, wat die mensdom nie besef nie. Die goed wat ek vanavond met julle deel, is dat baie mense nooit eers besef nie, wie God is, wat het hy gedoen, wat beteken die kruis van Jesus. Daarom sê die woord van ons, die woord van die kruis, is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die kracht van God. Nou maak die tekstvers soveel meer sin. Nou kan ons verstaan waarom Paulus ook skryf, ek wil niks anders onder julle hoor, as Jesus en hom ons gekruisigde nie. Want dit is deur wat hy gedoen het, nie wat ek gedoen het nie. Vers 16, daarom is dit uit die geloof, sodat volgens genade kan wees, en die belofte kan vaststaan vir die hele nageslag, nie alleen vir die wat uit die wet is nie, maar ook vir die wat uit die geloof aan Abraham is, die vader van ons allemaal. Soos geskrywe is, ek het jou 'n vader van baie nasies gemaak, voor die aangesig van God in wie hy geglo het, wat die dode lewend maak en die dinge wat nie bestaan nie, roep asof hulle bestaan. Hy het teen hoop op hoop geglo. Hoor mooi wat het Abraham gedoen. Hy het teen hoop op hoop geglo. Hy het teen hoop, daar was geen hoop nie, op hoop geglo. Dat hy vader sou word van baie volke, volgens wat gesê was, so sal die nageslag wees. Wat hy gesê, jy het gesê, ek sal uit jou uit 'n nageslag maak. En die kans dat het kon gebeur het, wetenskaplik, was zero.
daar was geen hoop nie. Hy het teen hoop op hoop geglo. Toe die wêreld gesê het, sorry Abraham, nee, jou factory het lank al toegemaak. Die werkers is op pension, van hulle is al dood. Die masjiene is geroes, hulle val al uit mekaar uit. Hy opruit nie meer, die conveyorbelt is gebreek. Het hy teen hoop, op hoop geglo. So julle ou tannies in die gemeente oppas. Tyd vir laat lammetjies is daar anders dan nog, hoor. So sal jou nageslag wees. En sonder om te verswak in die geloof, hoor mooi, sonder om te verswak in die geloof, sonder om te verswak in die geloof. Hierdie is 'n baie belangrike punt wat hier genoem word. Want hoe baie van ons verswak in die geloof? En ek wil vir jou sê, moenie verswak in Godse beloftes nie, in die geloof nie. Hou vas. Maak nie saak hoe duister dit lyk nie. Maak nie saak wat jou omstandighede sê nie. Hou vas. Teen hoop, op hoop. En sonder om te verswak in die geloof het hy, al was hy omtrent 100 jaar oud, nie gelet op sy eie liggaam, wat al reeds verstorwe was nie, en op 'n verstorwe toestand van die moederskoot van Sara nie. En hy het nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie, maar hy is versterk deur die geloof en het aan God die eer gegee. Hoor mooi, hy was versterk deur die geloof. Wat is daai geloof? 'N vaste vertroue. Hy het 'n vaste vertroue gehad. Here, al is ek 'n dinosaur, U sal vir my 'n nageslag gee. Maak nie saak, Here, al is Sara hoe oud, U het gesê, dit sal so wees. Ek wil vanaand vir jou sê, wat kom die dokter in jou lewe sê? Sê vir jou, daar is geen hoop nie. Sê vir jou, daar is nie meer 'n kans nie. Wat sê mense van jou? Daar is nie meer vir jou hoop nie. Daar is nie meer vir jou kans nie. Wat sê jou finansies dalk vir jou? Daar is nie meer hoop nie. Daar is nie meer 'n kans nie. Wat sê die samelewing van jou? Daar is nie meer vir jou hoop nie. Daar is nie meer vir jou 'n kans nie. Wat sê God? God het altyd die laaste sê. En ek gaan weer terug gaan en ek wil hierdie ding herhaal. As jy onthou wat Aileen getuig het in haar getuienis, en as ek gesê het vir die dokter daai tyd, het ek vir die dokter gesê, toe sy het my gesê, maar daar is nie meer hoop nie. Was my woorde aan haar gewees, I grasp something from the Lord. En dis iets wat ek met jou wil deel vanaand. Ek het iets gehad om aan vast te hou. Ek het teen hoop op hoop geglo. Ek het teen hoop op hoop geglo. Ek het vir die dokter gesê, you don't know Jesus. Punt. Ek het nie saak wat jy sê nie. Ek het nie saak wat omstandighede sê nie. Ek het nie saak wat 'n dokter sê nie. Ek het nie saak nie. My God het gesê, en dis wat saak maak. As my God gesê het, ek het vir jou 'n plan. Ek het jou geroep. Ek het jou by die naam geroep. Ek het jou gekies vir 'n ding. My God sal my deurdra. Ek het op hoop, teen hoop op hoop geglo. En is dieselfde met jou. Wanneer jou omstandighede na jou toe kom, en vir jou sê, there's no more hope, kan jy sê, maar my God is nog nie klaar met my nie. Die wêreld mag dalk met my klaar wees. Omstandighede mag ook met my klaar wees. Maar my God is nog nie met my klaar nie. Hy sal volëindig wat hy begin het. Hoor mooi, hy sal volëindig wat hy begin het. En hy was ten volle oortuig dat hy ook die mag het om te doen wat hy beloof het. Weet jy wat is vandag se probleem in vandag se tyd? Mense glo nie meer God is wie hy is nie. Mense glo nie meer God is wie hy is nie. Hulle het God afgebring na 'n menslike vlak toe. Waar is die Here dan? Hoekom hoor die Here my nie meer nie? Hulle glo nie meer God is wie hy sê hy is nie. Want hulle raak ongeduldig. En God se tyd en my tyd en jou tyd is nie dieselfde nie. Somtyds gebeur dit dat daar deure toe gaan. Somtyds gebeur dit dat daar 'n doodsengel langs jou bed kom staan. Somtyds gebeur dit dat jy voor 'n kus moet staan. Somtyds gebeur dit dat jy alles verloor. Somtyds gebeur dit. Dit gebeur. En dit lyk vir jou soos geen hoop nie. Maar ek wil vir jou sê, die beginsel is, God is nie klaar nie. Hy weet wat hy doen.
Hy weet wat hy doen. Hy weet waarom laat hy seker goed toe. En wat ek en jy moet doen is om te leer om God se wysheid te vertrou. Ongeag die omstandighede, ongeag hoe dit lyk, al verstaan ek nie, die woord van die Here sê vir ons in Korintiërs 13, ons sien nou in 'n spieël, in 'n raaisel, weet julle ouens, daar is baie goed wat ek nie verstaan nie. Daar is rarig, daar is baie goed wat ek nie verstaan nie. Op 'n daaglikse basis kry ek te doen met mense wat my vra. Hulle sit met omstandighede, hulle sit met situasies, dan bid ek, sê, Here, wat gaan aan, wat antwoord ek hierdie mense? En dan moet ek die mense met 'n stert tussen my bene terug antwoord, ek weet nie wat om vir jou te sê nie. Al wat ek vir jou kan sê is, hou net vas aan Jesus. Ek weet nie waarom dit gebeur nie. Ek weet nie waarom God dit toelaat nie. Ek weet nie waarom hierdie omstandighede daar is nie. Maar ek weet een ding, God sal jou nooit begewe of verlaat nie. Ek weet, hy sal jou deurdra en hy sal by jou staan. Al wat ek en jy kan doen is om te vertrou en te sê, Here, wat ook al gebeur, ek is in die hande en in die hande is ek veilig. En ek glo teen hoop op hoop. Teen hoop op hoop. Vers 22, daarom is het hom ook tot geregtigheid gereken. Jy sien, dit is ook hoekom God Abraham tot geregtigheid gereken het. Omdat hy teen hoop op hoop geglo het. Maar dit is nie alleen om sy ontwil geskrywe dat het hom toegereken is nie, maar om ook om ons ontwil. Aan wie dit toegereken sal word. Ons wat glo in hom wat Jesus onse Here uit die dode opgewek het. Wat oorgelewer is ter wille van ons misdade en opgewek is ter wille van ons regverdigmaking. So wat sê hy vir my en vir jou? Ek en jy moet vashou aan Jesus Christus. Ek en jy moet vashou aan wat hy in die kruis gedoen het. Ongeag waardeur ons gaan, ongeag ons omstandighede, ongeag die situasies. Net soos Abraham in sy moeilike tyd, in sy tyd wat hy nie kon verstaan nie, vasgehou het aan God se belofte, maar God sal sê en doen wat hy beloof het. Net so moet ek en jy ook vashou aan die Here, ongeag. Ek wou gevra sê, ek dink Abraham het al baie keer ook nie verstaan waarom die Here so lang vir. Kyk met Hagar. Hy het ongeduldig geraak. Hy het gedink, maar miskien is dit ook die Here se plan. Want voordat my berings nou heeltemal sies, moet ek nou maar seker maar kyk dat ek 'n nageslag sal hê. Ek dink dis wat hy nou maar seker maar geredeneer het. Kom ons wees nou maar eerlik, dis seker wat deur sy kop gegaan het. Maar weet jy, op die einde van die dag was dit nooit God se plan gewees nie. Maar hy het nooit laat gaan aan die belofte van God nie. Alhoewel hy droog gemaak het en ongehoorsaam was en maar wel 'n kind verwek het wat nie bestem was om verwek te wees nie, het hy nog steeds vasgehou die belofte, maar ongeag of dit nou Hagar of dit nou Ismael is, God sal nog steeds vir my 'n belofte gee. Hy sal nog steeds sy belofte waar maak. Jy sien, baie keer maak ek en jy ook daardie foute. Baie keer val ek en jy ook maar in daai struik soos ou Abraham. Wanneer ons in daai panarie kom waar dinge vir ons so lyk, maar Here, is dit nie dalk die plan so nie? Is dit nie dalk so nie? Ons maak droog. En ons val. En ons maak die verkeerde besluite. Dan wil ek vir jou sê, op die einde van die dag, ons gaan ongelukkig met die gevolge van ons besluite moet saamleef. Net soos Abraham, hy moes maar vir Ismael groot gemaak het. En vandag sit ek en jy nog met die Ismael probleem. Vandag in die wêreld sit ons met die Ismael probleem. ISIS, moslims, was as gevolg van Abraham. Maar die beginsel is net, ons gaan baie keer die Ismaeltjie moet groot maak. Maar wanneer die dalk in die situasie gekom het, waar jy nou die Ismaeltjie het, moet nie dat gaan aan Godse belofte nie. Al het jy dalk jou eie kop gevolg en jou vingers verbrand, en dinge nie, nie so lekker uitgewerk het nie, God sal nog steeds sy belofte waar maak. Hy sal nog steeds voleindig wat hy in jou begin het. Maar die groot ding is dat ek en jy met ons geloof en ons vertroue in Jesus Christus plaas. Aan hom vashou en sy beloftes. Sorg dat jy by die voete van Jesus bly. Sorg dat jy in Christus is. Amen. Kom ons sluit af. Vader, ek wil vir u baie dankie sê vir hierdie woord vanaand, Here. Baie dankie dat u met ons harte gespreek het vanaand, Here. Ek wil bid, Here, dat u die woord in ons harte sal seën. En Here, ek wil u so prys vir genade. Ek wil u prys, Here, vir ongekende genade, Here, wat ek nie eers kan verstaan nie. Maar Here, ek wil u prys dat ongeag ons omstandighede,
ons teen hoop op hoop kan glo en vertrou. Here, dankie dat ons kan vas om te weet, Here, U sal ons deerdra. Here, U sal ons nooit verlaat nie. Ja, Here, somtijds is die stem stil in ons levens, Here, en ons hoor U nie. Somtijds voel ons as het so geval, Here. Somtijds het ons geval, Here. Maar dankie, Here, dat U ons nooit los nie. Dankie, Here, dat U ons altijd optel en ons altijd dra. En dankie, Here, dat U elkeen vir ons elkeen 'n plan het, Here. En dat, Here, deur die kruis van Jesus Christus, Here, U plan in ons levens deurgevoer sal word. Ek wil bid, Here, dat U ons sal help om nie moedeloos te raak in moeilike tye nie. Here, om nie negatief te raak nie. Om nie ons geloof te verloor nie. Maar Here, laat ons in sulke moeilike omstandighede en tye meer sal vashou aan U. Dankie, Here, dat ons gered word. Net deur te glo, Here. Net deur te aanvaar wat U Seun vir ons gedoen het aan die kruis. Here, ek prys U vir daai amazing grace. En ons eer U daarvoor. Vader, wees met ons vanaand. En seën ons in Jesus naam. Amen.